In hierdie opdrag moes ek eers my eie storie idee skryf en daarna met KI werk om dit in 'n regte storie te verander. Ek het dit eintlik interessant gevind, maar dit was nie altyd maklik nie. Die moeilikste deel vir my was om seker te maak die storie is reg vir graad 4, want mens moet mooi dink oor die taal en hoe kinders dit gaan verstaan. Aan die begin was my storie baie eenvoudig en nie so detail nie. Maar toe ek met die KI begin werk het, het die my gehelp om die langer en meer volledig te maak. Ek het ook agtergekom dat die KI nie altyd presies doen wat jy wil hê. So ek moes dit 'n paar keer aanpas en verander. Ek dink die final story is beter as my oorspronklik idee, veral omdat dit nou meer emosie het en makliker lees. Persoonlik dink ek KI kan baie nuttig wees in onderwys, veral om idees te kry en werk te verbeter, maar dit kan ook 'n probleem wees as leerders dit het gebruik om werk te kopieer sonder om self te dink. Hierdie opdrag het my geleer dat jy steeds self moet dink en nie net op KI kan staatmaak nie. Hierdie opdrag het my geleer dat KI 'n hulpmiddel is, maar dat jy steeds self moet dink en jou eie werk moet doen. Ek sal in die toekoms KI gebruik, maar op 'n verantwoordelike manier. Baie dankie.